Goeiemiddag graad 10's. Ons gaan vandag doen aktiwiteit 10.4 op bladsy 196. Ek en meneer De Vries het agtergekom, julle verstaan nie eintlik die algemene joernaal nie, so ons doen hom nou basies oor met julle. So in julle handboeke, bladsy 196. In die algemene joernaal skryf jy inskrywings wat jy nie in die ander joernale kan skryf nie. So in the general journal, you're going to do all the entries you can't do in the other journals. So the first one, if you read the first one section, a debtor Holmes who owes 256 cannot be found. So he can't pay his debt. So now we're going to write off his debt. We can't do it in the cash payments because it's not a payment. So it's going to be an entry in the general journal. In the general journal, on the first line, you're always going to write the name of account which must be debited. Die rekening wat gedebiteer gaan word. Kom ons dink mooi wat gebeur nou. Die debiteur kan nie betaal nie. Ons skryf sy skuld af, van ons volg die omsigtigheidsreël. We apply a prudence concept. So die debiteur moet minder word, en as 'n debiteur minder word, gaan jy debiteur krediteer. En dan ontstaan 'n nuwe rekening, oninbare skulde. Dus op die tweede, die rekening wat ek gaan debiteer, skryf ek heel eerste reël, en dit is oninbare skulde. Vir die Engelssprekende kinders, it's gonna be bad debts. Oninbare skulde word gedebiteer. Ek skryf dit in die debietkolom, die bedrag is 256. In die tweede reël, effens weg van die kantlyn, skryf jy neer die rekening van die debiteur, van die rekening wat gekrediteer moet word, en ons moet krediteer Holmes se rekening. So ons krediteer dit, en ons skryf in die kredietkolom. Nou, debiteerde kolom en krediteerde kolom gaan net geraak word wanneer jy werk met 'n debiteur. The debtors and the creditors column is only be affected when you work with a debtor or a creditor. Now, Holmes was a debtor. What happened to Holmes' account? So I use a debtors control account. It must be credited. This column will go to the debtors control account. So ek maak Holmes se rekening minder en die debiteur kontrole gaan ook minder word. Dan trek jy 'n streepie onder die transaksie. So ons trek 'n streepie, so die transaksie is klaar. Ons gaan na die volgende transaksie toe. Dis op die derde. The TUI settled her debt of 660 and the business allowed 5% discount. Kom ons werk eers uit, wat gaan die bedrag wees? Die persoon skuld vir my R660. Ek gaan hê 'n korting van 5%, so ek gaan kry 95%. Jammer, my sakrekening, maar met 95%, en dit is gelyk aan 660 maal met 95% maal gedeel deur 100. So we're going to receive 627. So we're going to receive this money. When we receive money, we put it in the cash receipt journal. Nou gaan jy na jou KOJ toe, want jy ontvang geld. Hoeveel ontvang jy? En van wie ontvang jy? Vanaf S de TUI. En die datum is die 3de. Hoeveel ontvang jy van hom? 627. Dis die einde van die dag. Jy gaan bank dit 627. Maar jou debiteur word minder met die volle bedrag of 660. So the difference is your discount, and the discount is equal to 33 Rand. So you have, the debtor owes you 660. You receive only 95% of the amount, so in the bank is only 95. The rest is discount, so your debtor is going to decrease with 660. Bank word net meer met 627 en jy R33 se korting. We have done it last term. Kom ons kyk na die volgende transaksie op die 5de.
Debiteer Goosen betaal 270 van haar rekening af gedurende Maart en die business allowed a discount of 30 Rand. This was correctly recorded last month. Remember, we're doing now April, so we have received the money in March. Now the check been dishonored, so we haven't received the money. So we're going to cancel the check amount in the cash payment journal, and it's going to be bank statement, your source document. The date is the 5th. P. Goosen is die naam van die debiteer en ons bank word minder want ek het nie die geld gekry nie. Hy het 270 betaal, so my debiteure gaan meer word met die 270. Maar nou moet ons onthou, Goosen het al reeds, sy skuld was R300. Omdat hy ons nie kan betaal nie, wil ons die volle R300 terugkry. Ons kanselleer die chequebedrag aan die KBJ, maar die korting in die algemene joernaal. So ons gaan na ons algemene joernaal, in ons algemene joernaal op die 5de. Nou wat gaan gebeur met debiteer? Die debiteer se skuld gaan meer word. The debtor state is going to increase because he owe us more. So we will debit Goosen and we will credit discount allowed because it's been cancelled. Onthou, korting toegestaan is 'n uitgawe. Nou word die uitgawe gekanselleer, dan gaan ek die uitgawe krediteer en die kortingbedrag was R30. So wat beteken dit? Goosen word meer met R30, korting word minder met R30, but as soon as we work with the debtor, we're going to use the debtor's control column. What happened with the debtor? The debtor being debited, so we write in the debit column and we draw a line underneath that. Gebruik net julle lineale, nie soos ek nou nie. Dan op die 13de, EC handelaars charge a business overdue account. Nou as jy kyk na jou saldo's in jou handboek, is EC 'n krediteur. Die krediteur vra vir ons rente. Hoekom? Want ons het te lank geneem om te betaal. So ons skuld by hulle gaan meer raak. En kom ons werk gou eers die rente uit, 12%, gaan kyk in jou handboek, die skuld van hulle was 2300, dis die skuld wat ons hulle skuld, ons skuld vir hulle, vir 3 maande het ons nie, is ons agter met ons rekening, en die rentekoers is 12%. Ons werk uit die bedrag, ons sê 660, ek speel verkeerde een. 2300 maal met 12%, maal met 3 gedeel deur 12 en ons rente is R69. Nou goed, dis rente wat ons moet betaal. Hoekom? Want ons is agter met die rekening. It's interest we must pay because we are behind with the payment. So it's going to be an expense for us and it can't be in the cash payments because we haven't paid it. We still owe it. So you're going to do entry in the general journal. In the general journal, you're going to have on the 13th interest. In the textbook, they call it interest paid. I prefer to call it interest on creditors, which is an expense for us. En die rente het ons uitgewerk is R69. Hoekom debiteer ons hierdie rekening? Want dit is 'n uitgawe. Aan wie skuld ons dit? EC traders, so ons skuld by hulle word meer en 'n creditor word meer aan die kredietkant. Now, EC traders is a creditor, so the creditor will also be influenced. I'm going to go to my creditors control column and I write on the credit side 96 because the creditor's been credited. En ons trek ons lyntjie van die transaksie is klaar. Ons gaan na die 14de. Die tweede check van die 3de word nou geweier. Kom ons kyk hoe het dit gelyk op die 3de. In ons KOJ in die 3de het ons ontvang 627, maar ons het korting gegee van 33.
Hierdie bedrag word gekanselleer in die KBJ. This amount will be cancelled in the cash payment journal. And the discount is going to be cancelled in the general journal. So ons gaan na die KBJ toe. En dit is bankstaat is my brondokument. Dit gebeur op die 14de. Die debiteer is S de Tooi. Kom ek skuif net 'n bietjie, sorry. En die skuldbedrag wat ons van hom ontvang het was 627 en my debiteer gaan meer word met 627. Ek hoop julle verstaan dit. Maar kom ons kyk terug hier. Hierdie korting moet nog gekanselleer word. Ons kanselleer die korting in die algemene joernaal. So ons gaan na die algemene joernaal toe en in die algemene joernaal dis op die 14de en korting toegestaan is 'n uitgawe. Die uitgawe word gekanselleer. Uitgawes word gewoonlik gedebiteer, so nou gaan ons die uitgawe moet krediteer. En wie skuld weer vir ons hierdie geld? De Tooi se skuld moet meer word. En die kortingbedrag wat ons kanselleer is R33 en dis korting toegestaan. Onthou in die eerste reël skryf ons die rekening wat gedebiteer word en die tweede reël die rekening wat gekrediteer word. Okay? Nou goed. De Tooi se debiteer, so ons debiteure gaan meer word aan die debietkant. So as jy werk met 'n debiteer of 'n krediteer, gaan jy hierdie kolomme gebruik, andersins nie. Ons gaan na die 15de toe. Nou is ons kwaad vir de Tooi, omdat Tooi nie ons skuld betaal het. So ons vra nou vir de Tooi rente. So de Tooi se skuld gaan meer word, want hy het ons nie betaal nie, so sy skuld word meer. So ons het nou rente op debiteure. De Tooi moet gedebiteer word, want sy skuld word meer, and a debtor increase on the debit side, and the interest is R12. And we write here, interest on debtors is rente op debiteure, wat vir ons 'n inkomste is, want ons vra rente. De Tooi se debiteers ons moet aan die debietkant skryf. Okay, nou is ons klaar met die 15de. Ons gaan nou na die 22ste. Colette was insolvent verklaar. Dit beteken bankrot verklaar. The state paid our 30 cents in the R1. Dit wil sê, kom ons kyk, hoeveel skuld Colette vir ons? Colette skuld vir ons, as jy bo kyk by die saldo, skuld vir ons R420. So ons gaan sê R420, van hierdie R420 gaan ons 30 sent uit elke 100 sent kry. So 30%. So 420 maal met 30% gee ons 'n bedrag van R126, maar met 30% is 126. Dit gaan ons ontvang. As ons geld ontvang, skryf ons dit in die KOJ. So ons gaan na die KOJ toe. Dit is op die 22ste, daar moes derde gestaan, die faktuurnommer, jammer. En ons kry die geld vanaf Colette. En hoeveel kry ons van Colette? Ons het uitgewerk, ons kry R126. Einde van die dag, ons banke 126 en my debiteer word minder met 126. Goed, maar die res gaan ons nie kry nie. Die totale skuld was 420. Ons het gekry 126, so die res gaan ons nie kry nie, en dis gelyk aan 294. Ons gaan dit nie kry nie, so ons gaan dit afskryf. We're not going to receive this money, so we're going to write it off. And there we use the general journal. So ons gaan na die algemene joernaal toe. Die rekening wat eerste staan is die rekening gedebiteer, en dit is Colette. Ag nee, dit is oninbare skulde.
oninbare skulde, Engelssprekers bad debts. Wie se skuld skryf ons af? Colette se skuld. Wat is die bedrag wat ons afskryf? 294. Maar nou moet julle onthou, Colette is 'n debiteur, so ons moet gebruik maak van die debiteur kontrole kolom, so 294 hierso. Almal tevrede? En ons trek 'n lyntjie, ons is klaar met die oefening. Dan die volgende, Viljoen se skuld was afgeskryf in Desember, maar nou kom hy terug en hy gee vir ons die geld. Ons gaan dit nie wye nie, so ons gaan geld ontvang, so ons gaan skryf in die KOE, ek ontvang geld, so ek doen die inskrywing in die KOE, ek ontvang die geld op die 25ste, ek kry dit by Viljoen, die bedrag wat ek ontvang is 389, en ek gaan bank 389, maar nou baie belangrik, ek kan dit nie in my debiteure kolom skryf nie, want Viljoen is nie meer in my boeke nie, so is nie meer debiteur nie, so I can't use the debtors column, control column, because Viljoen was not in my books anymore, because been written off, his balance was already naught, so now we're going to do the entry in the sundry accounts, and we're going to have, so no entry there, bad debts recovered, so dis 'n inkomste, oninbare skulde ingevorder. Nou ek hoop julle verstaan die weekwerk, jammer ons kan nie langer klas gee nie, want dan gaan die video's nie deur nie, so ek wil hê julle met die oefening weer oorkyk, en ek gaan gou vir julle die memo afstuur by die volgende, en die memo ook saamstuur. Lekker dag, totsiens.